Pieter ooit het woord virtual gebruik? Virtual is ons nou waar ons allemaal ons huise kuier. Die party is nie op Cederberg se wynplaas nie, maar wel by jou eie huis. Ek het gedink hy weet dalk wat beteken virtual. Okay, nou het ek die voorreg, absolute voorreg, om die entrepreneurskompetisie se wenners aan te wys. Nou, ek is ons het kort nadat, ek kan nie eens onthou wat level 1, 3, 5, 7 was nie, maar iewers met 'n level was daar toe nou toegelaat dat die sakekamer wel 'n vergadering kan hou. En ons het met ons maskertjies opgedaag en in Reynolds gesit so wyd as moontlik. En toe het hulle my gevra om 'n entrepreneurskompetisie te hardloop vir jaar. Gedink, dis tyd is 'n bietjie min en ek dink ook dat mense gaan dalk nie wil deelneem nie, maar ons het dit wel reg gekry en daar was inskrywings. Baie baie dankie vir al die inskrywings. Dankie vir julle wat mense oortuig het om in te skryf. En ja, dit is 'n was 'n lekker ervaring gewees. Die entrepreneurs self, hulle kan seker maar dit eendag self vertel, maar ek dink hulle het geniet om deel te neem. Nou, die sakekamer het in samewerking met RSMA gedoen. Niels Maritz gaan nou vorentoe kom. Dankie. Ek het 'n side note hierso. Wag net gou. Dankie Niels. Vir die wat jy van Niels ken nie. Ek gaan hom beskaar is dan. So die oorsprong van die idee was entrepreneurs. En entrepreneur is 'n baie ding en ek dink nog ons na COVID het baie mense nou besef, jy, ek is dalk 'n entrepreneur of ek kan dalk een word en baie mense het hulle werk verloor en begin entrepreneurskap toepas. Maar ons het nou wel baie spesifieke kriteria's gehad van jy kan nou enige iemand op hierdie dorp vra as jy entrepreneur en gaan sê ja. Want ek het eers begin met iets kleins en ek het daarmee voortgegaan. Maar entrepreneur toe vir ons moet ons dit 'n bietjie narrow en ons maak dit toe hierdie jaar 'n opkomende skepende entrepreneur. So dis iemand wat nou ietsie gaan aankoop in die Kaap en dan hier kom verkoop nie. Dis iemand wat iets gaan skep uit iets niks uit nie. En ja, so dit ons nou op 'n punt gekom waar ons nou inskrywings gekry het en ons het geglo van die sakekamer se kant af kan ons vir hierdie entrepreneurs dalk 'n bietjie van 'n hulpstoot gee deur bemarking. Dis regtig nie 'n kompetisie waar jy miljoene gaan wen nie. Inteendeel, die prysveld is net aanloklik genoeg, maar nie miljoene nie. So toe het ons nou hierdie inskrywings gekry en ons het 5 kandidate gekies wat ons genooi het vir 'n gesprek. Hulle het gedink is onderhouding want hulle was geweldig op hulle senuwees. Maar ek het hulle probeer kalm kry, dit het gehelp nie. En toe gaan hulle in daai gesprekke in en van hulle is gevra om later stil te bly want hulle het nog genoeg gesê. So hulle het dit verskriklik geniet om met hierdie 5 beoordelaars te gesels. Baie dankie aan ons beoordelaars. Dit was gewees Gerard de Wet, Ria Slabbert van Skimmelberg. Dit was Skalk wat nie vanaand kan wees nie. Afwees Niels. Was hy nou? Niels gewees en dan ook Maries. Nou Maries Maries Rooibos Skincare kan vir julle 'n storie vertel wat sy verlede jaar die entrepreneurskap kompetisie vir die AI opkomende entrepreneur gewen het. En daai blootstelling wat sy gekry het, gaan gesels met haar, want dit is amazing wat sy gekry het. So ons het nou gehoop dat ons entrepreneurskompetisie gaan vroeër klaar wees. Nou kan ons deelneem aan die AI se entrepreneurskompetisie, maar gelukkig het hulle nou nog hierdie kompetisie geran nie, so ons hoop baie dat julle dis vroeg volgende jaar toe dat ons kandidaat dan kan instuur van na Klein Willem. Nou, sonder om nou verder by ons te praat, moet ek nou gou vinnig vir julle sê dat daai beoordelaars vir my ook gesê het dit was verskriklik moeilik. Dit is nie om appels met appels te vergelyk nie. Hierdie mense het uit teenlopende besighede, daai top 5 kandidate was kop aan kop baie close call gewees en het ons nou wel vanaand top 3 kandidate genooi om hierdie funksie by ons by te woon en dan ook hulle pryse te kom ontvang. So ek gaan nou in alfabetiese volgorde vir hulle vorentoe roep dat hulle nou my kom staan en shine. Eerste is dit Bloudruk. Bloudruk is Mandilou se besigheid. Ek gaan maar kom Mandi.
dit is printwerk. En dit is verschillende printwerk. Jullie so baie mense sien met t-shirts en daar van, weet jy, oh, hierdie is 'n Blouter product. Dankie Mandy, ek kan maar net rustig staan. En ja, sy doen hierdie hemde en dan ook op koppies of glase of wat ook al, maar gaan kyk op haar Facebook page Blouter met 'n weegspel. En dan die tweede persoon is dan Lees Lisa van Marley van der Merwe. Nou Marley is, kom op, Marley is een ex-onderwijzeres en sy is verskriklik lief vir lees, lief vir kinders en sy dan ook hierdie hele boekreeks wat sy nou onlangs uitgebring het. En dan die laaste persoon is Nicolien Fourie van Lucky Horse. Lucky Horse doen touwwerk, dis moeilik om te verduidelik, maar sy doen halters en maak halters vir perde en allerhande ander goedjies wat jy jou perd mee kan lei en dan ook doen sy laserwerk wat sy so stalborde of iets laser vir die perde, so sy is perdewil. Ok, jylle maar ek wil vir jylle al drie verskriklik dankie sê en geluk, haai met jylle skuif. Hulle kan my net so staan, jylle moet ekkie so staan dat jylle kan sê. Baie geluk met jylle unieke producte en baie geluk met die besonderse manier hoe jylle besigheid doen. Die kriteria was dan so gesê opkomend, maar ook skeppend en dan het hulle gekyk na goed soos die produk, daar finansies en ook bemarking. En een ander baie belangrike element is passie. Nou, dit kan ek nou vir julle sê, nie een van die drie girls het een tekort aan passie nie. So ek wens regtig, ons kon julle allemaal uitwen het, maar dit is vir ons verskriklik lekker omdat julle al drie is. So hier is een bietjie van een beauty contest, soos julle my maak met Miss South Africa of Miss World, dan doen julle ons hulle elimination, so in die derde plek. Kom Niels. Is hy derde. In die derde plek het ons vir Lucky Horse Nicolien Fourie. Ja. Jy moet net terugkom vir foto's later. Ok, dan kom bietjie nader in die sonlig in julle. Ja, dit is nie makkelijk om hierdie te doen nou nie, maar dan ons wenner vir ons opkomende entrepreneur 2020 is Lees Lisa Marley van Merwe. En baie geluk Marley met ons tweede plek blauw druk. Dankie vir die voorreg en dankie dat ek my passie kan uitleef en ja, dankie vir Klein William, dankie dat jylle my ondersteun en ja, baie dankie vir jy, ek dink het gaan definitief baie vir my besigheid en Lees Lisa beteken, want Lees Lisa staan, my boeken is inspirerende kinderboeken en dit is wat ek wil doen. Ek wil mense, ouwers en kinders wil ek inspireer en ek dink hierdie gaan maak dat ek dit net nog meer gaan kan doen. Ja, dankie. Niels, dan het ek wel een aankondiging. Niels, is nie een man van woorde nie, blijkbaar, kan het nie indink nie, maar Niels het toe nou, nadat hy bloed gesweet het by die beoordeling, en ook nie geweet het wie die einde gaan wen nie, maar hy het toe wel gesê, hy voel so sterk oor die entrepreneurscompetitie, dat hy vir die volgende 3 jaar die competitie gaan borg, en hy gaan net groter en groter raak. So baie, baie dankie jy. Dankie jylle, en ja, mag elke entrepreneur, wat nog nie entrepreneur is nie, vanavond geïnspireer word en voel, jes, ek kan ook self iets anders doen, as wat ek heilig doen. So ja, dankie Ilse, gaan ek oorgee aan Gerda. Ilse eerst. Eerst vir jou. Ja,
dankie. Ek wil net graag vir Sanet baie dankie sê. Sy het hierdie hele kompetisie gedryf, sy het mense aangemoedig om in te skryf en ek weet daar is nog baie mense wat entrepreneurs is wat nie van hierdie geleentheid gebruik gemaak het nie. Daar's 3 jaar wat ons hierdie kompetisie nog gaan loods. So as jy iemand ken wat iets uniek maak, want ek dink die idee van uniekheid en iets wat jy skep is vir my baie belangrik by entrepreneurskap. So Sanet, baie dankie vir al jou moeite en vir die inskrywings en vir al jou werk. Goed, Gerard, dan is jy aan die woord. Vanavond is het aan my voorreg om die onderneming van die jaar 2020 aan te kondig. Ek was een beetje achtergrond, maar het gaat niet baie lang neem, want jy weet precies wat ek was praat. Is ek te laag? Oké, okay, excuse. Help van Wiesel. Dankie. Dat is het. Oké, dat klinkt beter. Goed. Die eienaar van hierdie besigheid het 27 jaar geleden die besigheid gekoop. Hulle het besluit, hulle moet uit die korporatieve wereld aan die stad, hulle moet terugkom platteland toe. Hulle wou graag terugkom na waar hulle oorspronklik vandaan gekom het en hulle wil kinders op die platteland groot gemaak het en ook wou hulle weer teruggeploeg het in die gemeenskap. Verder wou hulle ook hulle eie koppe gevolg het en nie meer deur mense gesê word hoe om te leef en wat om te doen nie. Besluit te neem, foute maak en uit die foute uit leer. En ja, aanvanklik het hulle net lugversorging en witgoed gedoen, so PNS. Dit is julle vir hierdie jaar. Ek gaan net so 'n bietjie meer sê. In 2017 het dit eintlik toe nou 'n familiebesigheid geword want hulle jongste seun het by die besigheid aangesluit nadat hy sy graad gekry het. En hulle doen nou nog steeds lugversorgings en alarmstelsels en 'n klomp ander goed wat baie tegnies en baie moeilik is om te verduidelik. En soos julle weet, as die jonger geslag nou inkom, dan is daar nuwe bloed, daar is nuwe idees. Daar is baie nuwe passie wat in 'n besigheid inkom en baie gou het hulle eie beheerkamer nou in die dorp. Die van julle wat die geleentheid gehad het om te sien wat hulle doen, dit is regtig indrukwekkend om te dink dat op 'n dorp soos Klein Willem so iets aan die gang is. Hulle monitor 'n geweldig klomp alarms en kameras in die omgewing. 90% van hulle besigheid word gedoen in Klein Willem en in Citrusdal, maar hulle werk so ver so Strandfontein, Calvinia, Piketberg, Portable, daai omgewing en ook in Langebaan selfs. Nou, as jy gaan kyk na wat hulle doen, speel hulle 'n baie belangrike rol in die sekuriteitsbedryf. En in die tye wat ons leef, kan ons eintlik nou nie meer sonder hierdie goed klaarkom nie. En ek wil aan mense aanmoedig wat nog nie van hulle dienste gebruik maak om ondersoek in te stel met dit wat hulle bied. En nie na ander mense toe te gaan nie. Daar is soveel geleenthede net in ons eie gemeenskap. Maak gebruik daarvan. Hulle bied werk aan 18 permanente werknemers alreeds. Julle is 'n klomp vir 'n kleiner besigheid om dit alles te kan doen. En hulle maak gebruik van 6 subkontrakteurs. Ek gaan net lees wat Barend byvoorbeeld gesê het oor sy besigheid. Doen genoeg navorsing en wees bereid om baie hard te werk, dag en nag. Die wil moet baie groot wees en 'n mens moet 'n oorvloed van uithou vermoë hê. Nou as die mense wat so Barend ken weet, dit is hoe Barend is. Almal wat met hom te doen het, weet dat jy altyd op hom kan vertrou. So ook nou Heinrich wat in die besigheid ingekom het. Heinrich dien op verskeie komitees, hy is 'n jong man en hy word oral ingedruk en hy is regtig passievol oor wat hy doen. So baie geluk aan BNS Sekuriteit, so Barend, Sonja en Heinrich sal julle vorentoe kom en julle toekenning ontvang asseblief. See you from Dubai, smiling.
Nou ja, een totale verrassing, wat nu gedink ons is, ek wil sê nie in staat nie, maar ja, totale verrassing, ek het nu gedink om vanaan hierna te kom, dit is wat kan gebeur. Maar ja, ek wil nie dat, ons kom al een lang tijd aan, ons werk baie hard en ek moet sê, ongelukkig is ons nie in die, ek wil nie sê nie in die rechte bedrijf, ons is eindelijk in die rechte bedrijf om geld om nie geld te maak. Maar ja, dit is, ek wens net so die geld wat die mense spandeer aan sekuriteit en aan uitrusting en aan mannekracht om misdaad te bekamp, dat ons eerder die route sal volg om werk te skep vir ons mense, want het gaan nou, die ou wat misdaad pleeg, het nie werk. 99% vir hulle. So ek luister baie radio, spandeer baie tyd op die pad, en ek luister baie RSG, en hulle klink my so toe sonder werk hier van die dag. Maar as ons net ons opvoeding en ons hele stelsel van die land kan kry om vir die mense dat we vir onszelf kan werk skep, dan gaan ek in die einde van die dag sonder werk sit, maar het gaan net vir ons land soveel beter land maak. Maar ja, baie dankie, ek sluit nie die toekering verwag nie, en ja, die technologie, daar is daar nie net negatieve goed nie, die technologie is ongelooflik, as jy kan sien wat jy vandag doen met technologie, en ja, dit is ongelooflik. Dankie. Dankie, ek dink, hoe klink ek dan nou so snaaks, ek dink ons sal volgende jaar lede besoek aan Barend en Heinrich en Sonja se besigheid bring, dan kan julle sien sy beheerkamer wat hy daar het en al die televisieskerms wat die hele wereld vol is, dit is baie interessant en so maak vir julle reg, ons kom kuier vir julle volgende jaar. Dit bring ons aan die einde van ons uitdelings of ons toekennings. Daar is nou nog nagereg as ek reg is, dit sal ook vir julle bedien word. So kan jy verder lekker, Pieter het gesê, is nog baie wijn, ek hoop hy praat die waarheid. En as ek vir julle kan sê, die van julle wat nog nie op Sandrif gaan, kan jy dit nie. Dit is ongelooflik lekker daar. Julle kan dit gerust doen. En moet nie vergeet van die stappen nie. Party is nou nie so makkelijk nie, maar daar is makkelijke stappen ook. Voor alles is nie makkelijk as jy 70 jaar en ouder is nie, maar vir julle wat nog jonk is, gaan asseblief en gaan.